Shalom maatjies, baie welkom by Storietyd saam met my Juffrou Jolly. Vandag reis ons verder deur die Bybel. Maar wag, kom ons bid eers saam. Maak toe julle oogies. Papa God, baie dankie vir Storietyd. Dankie dat ons uit die woord uit kan leer, meer oor die mense, meer oor die dinge. Papa seën elke maatjie asseblief wat hier luister, in Jesus naam. Amen. Vandag se storietyd gaan oor Jesus se geboorte. As my slim maatjies onthou, ek het laasweek vir julle vertel, dink gou 'n bietjie. Ja, dat 'n engel aan Maria verskyn het. Hy het mos vir haar vertel, sy sal swanger raak met 'n seun en dat die seun die seun van God sal wees en hulle moet hom Jesus noem. Wel, Josef was verskriklik lief vir Maria en hy het ook dadelik aanvaar wat God se opdrag was. Maria en Josef sou binnekort trou. Josef hulle het in Nasaret gebly, maar waar hy gebore was, was in Bethlehem. Die keiser het gesê al die mense moet teruggaan na die plek waar hulle gebore is. Hy wou al die mense in sy koninkryk tel. Daarom het Maria en Josef na Bethlehem toe gegaan. Dit was amper tyd dat Maria se baba gebore moes word. Toe hulle in Bethlehem aankom, het hulle na 'n plek gesoek om te bly, maar nêrens in enige herberg was daar plek nie. Uiteindelik het 'n gawe man uitgehelp en gesê, ek het nie meer kamers beskikbaar nie, maar julle kan in die stal slaap by my diere. Maria en Josef was baie bly, want ten minste was dit lekker warm. Hulle het reggemaak om daar bietjie te rus. Terwyl hulle daar was, is baba Jesus gebore. Die les van die storie is dat ons altyd nederig moet wees, want selfs ons koning en verlosser is nie in 'n paleis gebore nie, maar in 'n stal tussen diere. Juffrou Jolly en Kie wil graag by julle skool, kerk of kleuterskool kom poppekas hou, so kontak ons asseblief. Daar's juis 'n nuwe een, ons sonskyn en boeliebrak, meer gesels oor boelie. Baie Jesus liefde maatjies, tot volgende week waar ons verder deur die Bybel reis.